Welkom by ons video aan Verstaan die rol van kontrolerekeninge in finansiële verslagdoening. Ons sal ondersoek waarom individuele krediteure se rekeninge nie in die proefbalans ingesluit word nie en hoe dit die rekeningkundige proses vereenvoudig. In rekeningkunde, 'n krediteurekontrolerekening word in die proefbalans gebruik om som die totaal op bedrag verskuldig aan alle verskaffers. Hierdie methode vermy die lys van elke krediteur individueel, maak die proefbalans meer hanteerbaar. Die gebruik van 'n krediteurekontrolerekening help om die proefbalans bondig te hou. Deur die aantal rekeninge wat gelys word te verminder, word dit makliker om te hersien en te verstaan wat die finansiële verslagdoeningsproses stroomlyn. Deur alle krediteure in 'n enkele kontrolerekening op te som, word die rekeningkundige proses vereenvoudig. Hierdie benadering vermy die kompleksiteit van die insluiting van talle individuele krediteurrekeninge wat finansiële bestuur meer doeltreffend maak. Ten slotte gebruik die proefbalans 'n krediteurekontrolerekening om krediteure op te som. Dit verseker duidelikheid en verminder kompleksiteit in finansiële verslagdoening, wat dit makliker maak vir besighede om akkurate rekords te handhaaf.